Die Orde van die Goue Pen 2022. Toegeken aan Johan Allers. Deur sy loyaliteit, harde werk, opofferings en veral vir sy liefde vir Afrikaans, vereer die Cordis Trust Afrikaanse Woordkunsakademie hom met die Orde van die Goue Pen. Vir uitmuntende aktuele journalistiek en die uitbou en verryking van Afrikaans deur die skep van blootstelling en mediadekking vir bydraes van talentvolle woordkunstenaars met betrekking tot prosa, poësie, sang en drama. Dit is 'n welverdiende eer, maar ook een beëdiging van een suksesvolle visie waarin een droom, groter as hy self, tot gestalte kom. My hartelike gelukwense, Fanie Marais, uitvoerende trustee. Die maker was reeds aan die begin profeet, digter, beeldhouwer en musikant, skepper van 'n kosmos uit sy hand. Uit alles woes en leeg, roep die woord, laat daar wees. Uit sy sielse dors breek atome deur die kors, ontplof stof tot stof, een kroonskepping van sy lof. Helaas klim eie wil op die leer, teen die boom van kies en keer, en aan die lat van self regeer, in vrywil, onder eie beheer, het bitterzoet en wrang die vervloekte vrug van self gaan hang. In die plek wat was, het 'n nuwe tak gegroei. Hang aan die boom, die wonder, die balsem aan die bas, die gom, die maker. Hy buig u neer na my, goeie vader. Hy vou my warm. Hy vou my warm, innig toe in hierdie koue nag. Hierdie koue nag. In teerheid. Trek u my in teerheid nader. Omdat die gehoor in geeseling gelei het onder een wereldse. Omdat die gewoon in geeseling gelei het onder een wereldse verloning. Hou u my teen die bors. En uit gesweepte sielsfonteine stroom levende water vir my dors, omdat hierdie trane ken van elke meedoen. Omdat hierdie trane ken van elke meedoenlose pleit, wat krete deur die liggaam skeer, korrels wat bloedbars en versamel in 'n kuip. Haal hy my versigtig weer daaruit, want nogtans sal ek jubel met stukke uit my hart geruk. Kon hy oor my gapende wonde, met die gebroke liggaam buk. Skemering granate en kalmoese opgebreek en met die vlam van liefde vir ons kersen aangesteek.